die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug. En so is ons vanaand met ons skriflesing, is ons terug by Matteus 25, die gelykenis van die talente. So terug by Matteus 25. Vanaf vers 14. Kom ons lees die gedeelte saam, gelykenis van die talente, en ons begin daar by vers 14. Want dit is soos 'n man wat op reis wou gaan en sy diensknegte roep en aan hulle sy besittings toevertrou. En aan die een gee hy 5 talente, en aan die ander 2, en aan die ander 1, aan elkeen na sy vermoë, en hy het dadelik op reis gegaan. En die een wat die 5 talente ontvang het, het daarmee gaan werk, en 5 ander talente gewin. Net so het die een wat die 2 ontvang het, self ook 2 ander verdien. Maar hy wat die 1 ontvang het, het in die grond gaan grawe en die geld van sy heer weggesteek. En na 'n lang tyd het die heer van daardie diensknegte gekom en met hulle afgereken. En die een wat die 5 talente ontvang het, kom en bring 5 ander talente en sê, meneer, 5 talente het u aan my toevertrou, hier het ek 5 ander talente daarby verdien. Sy heer sê vir hom, mooi so, goeie en getroue diensknegt, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou heer. Die een wat die 2 talente ontvang het, kom ook en sê, meneer, 2 talente het u aan my toevertrou, hier het ek 2 ander talente daarby verdien. Sy heer sê vir hom, mooi so, goeie getroue diensknegt, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou heer. Ons gaan vanaand net tot daar lees. Ons gaan nie vanaand van die slegte diensknegt lees nie, want ons wil nie slegte diensknegte wees nie, en ons wil ook nie verder op hom fokus nie, want ons wil goeie getroue diensknegte wees. Nou dadelik in hierdie gedeelte as mens lees, dan sien ons in vers 14, die man wat op reis gegaan het, het sy besittings toevertrou. So daar kry ons dadelik die rentmeester idee, gedagte, en dan sien ons ook dadelik in vers 16, en die een wat die 5 talente ontvang het, het daarmee gaan werk. So hy het dit wat aan hom toevertrou is, het hy bestuur, hy het daarmee gaan werk. En dan natuurlik het ons ook gelees, vers 19, en na 'n lang tyd het die heer van daardie diensknegte gekom en met hulle afgereken. So die 3 gedagtes van rentmeesterskap vind ons sommer dadelik in hierdie gedeelte. Maar dan vanaand fokus ons op vers 18. Vers 18 sê vir ons, maar hy wat die 1 ontvang het, het in die grond gaan grawe en die geld van sy heer weggesteek. Nou my gedagte, toe ek nou hierdie reeks begin het, is dat ek nou vanaand al die los gedeeltetjies gaan vasmaak en praat oor goed wat ek nie by uitgekom het nie, soos tydsbestuur en finansies en al hierdie goed sommer saam, maar toe het die Here nou anders gelei en vanaand praat ek net oor besittings en finansies. So ons tema vanaand, rentmeesters in finansies en besittings. Want wanneer ons terugkyk na die gelykenis van die talente, het ons nou klaar, ek het klaar deur die 3 gegaan en het vir u opgenoem, maar ons weet nou, hulle het talente, of dan die gewig wat hulle gebruik het, silwer ontvang. Vers 18, die woord geld gaan oor silwer. So hierdie man wat op reis gegaan het geld aan hulle toevertrou. En nou baie keer gebruik ons hierdie gelykenis en ons pas dit toe op talente en op sterkpunte en dit wat ons ook gedoen het, en dis reg so en dis goed so, want die woord sê, elkeen na sy vermoë, so ons kan dit so toepas, maar 'n mens kan dit ook fisies toepas op finansies en besittings. Dink net weer aan die woord rentmeester, steward in Engels, daai oikonomos in die Grieks. Oikos wat huis beteken, dis iemand se besitting wat hy aan iemand toevertrou om te nemo, om te bestuur. So dit het betrekking op besittings, soos daai huis wat hy nou aan iemand gee om te bestuur, fisies aan
besittings. Nou heel aan die begin van die reeks, toe sê ek vir u, rentmeesterskap gaan nie, ek dink ek het nog gesê, net oor finansies nie, of het gaan nie oor finansies nie, en ons het dit gesien hierdie afgelope paar dae, met alles wat ons aangeraak het, dat dit baie meer is, maar dit sluit definitief finansies ook daarby in. So dis baie wyer as finansies, maar finansies is ook deel van dit. En daar's 'n magdom gedeeltes in die woord wat dit vir ons bewys. En ons gaan so 'n bietjie later na baie van daai gedeeltes kyk, as ons praat oor die een wat dit toevertrou, en hoe mense dit moet bestuur, dan gaan ons na die skrifgedeeltes kyk. Maar, iets oor finansies, wat die woord ook vir ons leer, is finansies is iets wat openbaar. Dit skyn die lig en dit maak dinge bekend. Nou, hoekom sê ek so? Baie keer as mense wil weet waar bedrog of waar probleme is, dan sê die Engelse, follow the money. Gaan kyk waar is die geld en jy sal die probleme opspoor. Nou, dis wat geld doen, dit openbaar, dit wys vir ons. En die eerste ding wat dit vir mens wys is, geld wys vir mens waarvoor 'n mens lief is. Want daar waar jou hart is, daar sal jou geld ook wees. Dit wys vir mens waarvoor jy lief is. Die tweede ding wat geld vir ons wys is, waar lê jou vertroue? Vertrou jy op die Here, of vertrou jy op dit wat jy besit? Jou geld, jou finansies, jou besittings, want dit kan in 'n oomblik weggeneem word, en dit leer die Bybel ook vir ons. Daar's niks fout daarmee om geld te hê nie. Ek kan selfs so ver gaan om te sê, daar's niks fout daarmee om ryk te wees nie. Ons gaan nou 'n skrifgedeelte daaroor ook hanteer, maar waar lê jou vertroue? En geld, vir al as 'n mens dit nie het nie, wys baie vinnig vir 'n mens, maar waar lê jou vertroue? Die derde ding wat geld vir ons openbaar, vir ons kom wys, is, het ek 'n oop hand, of het ek 'n toe hand? Is ek geldgierig, of is ek vrygewig? Want die woord sê vir my, Hebreërs 13 vers 5, julle gedrag moet vry van geldgierigheid wees. Geldgierigheid is die Griekse woord wat sê, a love for money, 'n liefde wat ek vir geld het. Ek moet vry daarvan wees, en dan sê hy verder, wees tevrede met wat julle het, want hy het gesê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Spring ons na 2 Korintiërs 9 toe, vers 6, dink daaraan, wie spaarsaamlik saai, sal spaarsaamlik maai. Wie volop saai, sal volop maai. Laat elkeen gee, soos hy hom in sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. So geld wys vir my, het ek 'n oop hand of het ek 'n toe hand? En geld kom werp lig, dit openbaar, dit wys vir ons, hoe lyk ons harte, hoe lyk ons gesindheid, as dit by hierdie dinge kom. Want, mense moet geld bestuur. Geld moenie mense bestuur nie. En dit leer die woord ook baie duidelik vir ons. So kinders van die Here moet hulle geld bestuur. Dis iets wat hulle van die Here ontvang. Dis iets waarvan hulle 'n rentmeester moet wees. Nou terwyl ek daaroor preek en terwyl ek dit sê, besef ek, geld en finansies is 'n ongemaklike onderwerp om oor te praat. Inteendeel, ek het lank terug in my bediening gesê, ek sal nooit oor geld praat nie, maar ek gaan nou sê, hoekom dit verkeerd was. Maar nou, is ek 'n student, ons is daar, ek kan nie eens onthou waar nie, iewers in die Vaal Driehoek, gaan besoek ons 'n gemeenskap, en ons kom daarby so Zulu Sotho kerk, nogal 'n groterige kerk, wat een van die ERC, ons kerk se Engelse suster is, en die predikant, of die predikant daar, gesels toe met ons oor die gemeente. Nou is dit ons studente en hierdie predikant, en ons bemoedig hom, en hy vertel nou vir ons van sy bediening, en hy vertel vir ons hoe wonderlik is hierdie mense, en hulle stap kilometers en kilometers net om daar te kom, en ons vra nou maar as studente, maar hoe lyk die finansies, want dit is 'n groot gemeente. Hy sê nee, iets wat jy nie verstaan van hierdie kultuur nie, is jy kan aan enigiets raak, maar jy raak nie aan hulle geld nie. So dadelik besef ons, en toes dit natuurlik waar die gemeente se tekort is, maar dadelik besef ons, 'n mens praat nie hier oor geld nie, jy raak nie aan geld nie. Nou bring ek dit na ons eie agtergrond toe. Daar's 'n stigma dat kerke altyd net wil geld hê. Dink ons almal het dit al gehoor, en gee, en ons kom van hierdie agtergrond af,
En dis hoekom ek doelbewus die besluit gemaak het, ek sal nooit oor finansies praat nie. Gesê het, as ek op 'n kansel staan, sal ek nooit oor finansies praat nie. En toe die Here vir my kom wys, dit sou my 'n ontroue dienskneg maak. Hoekom? Handelinge 20 vers 27 en 28, want ek het nie nagelaat om aan julle die hele raad van God te verkondig nie, die hele raad, die hele woord van God. Gee dan ag op julle self. So hy skryf nou hier en nou sê hy, jy moet alles aan die gemeente verkondig. Gee ag op jouself en op die hele kudde, waarvoor die Heilige Gees julle as opsieners aangestel het, om as herders die gemeente van God te versorg, wat hy deur sy eie bloed verkry het. So, die Here het vir my kom wys, ek moet hieroor praat, anders sou ek nie 'n goeie herder van 'n gemeente wees nie. Ons moet oor finansies praat. Behalwe daarvoor, glo ek, 'n mens mis uit op seën wat die Here jou mee kan seën. Want wanneer iemand 'n goeie getroue rentmeester is van hulle finansies, hulle besittings, dan seën die Here hulle daarvoor. En as ons nie daaroor praat nie, ons vra nie maar wat sê die woord daaroor nie, en ons soek nie antwoorde in die woord nie, dan verbeur ons daardie seën. So ons wil dit beslis ook nie doen nie. So ons moet daaroor praat. En daarom praat ons vanaand oor finansies en besittings. Sodat ons nie verkeerd optree wanneer dit by hierdie wêreldse dinge kom nie. En daarom moet 'n mens met 'n oop hart na die woord toe gaan. En soos Dawid bid in Psalm 139 sê hy, deurgrond my o God, ken my hart, toets my, ken my gedagtes, kyk of daar by my 'n weg is van smart en lei my in die ewige weg. So moet 'n mens, as ons by hierdie fisiese dinge kom, moet ons met 'n oop hart gaan en sê, Here, wys U vir my. Wat doen ek verkeerd? Wat kan ek beter doen in U oë? Dit gaan nie oor wat 'n persoon sê nie, dit gaan nie oor 'n persoon se opinie nie, dit gaan oor wat wil die Here van my hê en wat sê die woord van God. En met dit, met 'n oop hart, vra ons vir die Here, help ons. U het ons toevertrou, U het ons rentmeesters gemaak. Hoe bestuur ons besittings en finansies? Nou ons begin vanaand met wat ons elke aand mee begin, het die een wat dit toevertrou. Psalm 24 vers 1. Die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan, die wêreld en dit die wat daarin woon. Ons het nou al in hierdie week 'n paar keer gesê, rentmeesterskap begin by 'n eienaar. Dit begin by iemand wat besittings het en hy stel iemand oor sy besittings aan. En ons weet die Here is die eienaar. Hier het ons dit in Psalm 24 wat sê die aarde behoort aan die Here, die volheid daarvan, alles is die Here se. Dit behoort aan die Here, die volheid daarvan, dit sluit besittings en finansies in. Nou iets wat ons moet besef wanneer ons hierin gaan is, dit is tydelik. Besittings en finansies is tydelik. Die woord sê vir ons Matteus 24 vers 35, die aarde en die hemel sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. So hierdie tasbare dinge wat ons het, gaan eendag nie meer daar wees nie. Weet, iemand het een keer gesê, jy kan nie jou koffer saam met jou kus toe vat nie. Hierdie goed bly hierso, dit gaan nie vir ewig daar wees nie. So hierdie goed is tydelik en al hierdie goed behoort aan die Here. Haggai 2 vers 8 sê die Here self, hy is aan die woord, hy sê, aan my behoort die silwer en die goud, spreek die Here van die leerskare. So dit behoort aan hom. Dit maak ons eerstens vas. Die Here is die eienaar van my besittings en my finansies. Hy het dit aan my toevertrou. Jakobus 1 vers 17, ons het dit vroeër in die week ook aangehaal. Elke goeie gif of dan geskenk, elke volmaakte gawe daal van bo af neer van die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering of skaduwee van omkering is nie. Dit is syne. Maar nou kan ons sê, maar ons het daarvoor gewerk. Dit wat ons het, hierdie hande het dit gemaak. En nou lag ek so, terwyl ek nou besig is om op te lees en navorsing te doen, nou praat iemand daaroor en hy sê, hy het dit vir 'n persoon gesê, dit alles is die Here se, en toe sê die persoon vir hom, maar onder op my payslip staan my naam. Toe sê hy vir hom, maar wie het jou die verstand gegee om dit te kan doen? Wie het jou die hande gegee om dit te kan doen? Wie het jou die krag gegee?
Dan dink ons aan Deuteronomium 8 vers 17 en 18. Hy sê, en jy in jou hart dink, my krag en die sterkte van my hand het vir my hierdie rykdom verwerwe, maar dink aan die Here jou God, dat dit hy is wat jou krag gee om rykdom te verwerwe. Soos wat daai persoon gesê het, die intellek wat ons het, die vermoë wat ons het, om met jou hande te kan werk, dit alles kom van die Here af. Daarom kan ons sê, dit wat ons het, is van die Here af, selfs my besittings en my finansies. Dink weer aan die gelykenis van die talente, ons het daaroor gesels, maar die talente is die eienaarsin. Die diensknegte word aangestel. En ons het in hierdie tyd nou al 'n paar keer dit gesê, maar ons moet besef, dit wat ons het in ons lewens, kom van die Here af. Besittings en finansies ook. Ons is aangestel daaroor, ons moet goeie, getroue rentmeesters daarvan wees. Maar hoe? Hoe is ek 'n goeie getroue rentmeesters van my besittings en my finansies? En dit bring ons by ons tweede gedagte, aangestel om dit te bestuur. 1 Timoteus 6 vers 17 en 18. Beveel die rykes in die teenwoordige wêreld om nie hoogmoedig te wees nie en ook nie hulle hoop te stel op die onsekerheid van rykdom nie, maar op die lewende God wat alles ryklik verleen om te geniet, dat hulle goed moet doen en ryk wees in goeie werke, vrygewig, mededeelsaam. Hier staan nie een keer, sê vir die rykes, hulle moet van alles ontslae raak nie. Hier staan net, hulle moenie hulle hoop daarop plaas nie, en dan die woorde waarop ons fokus nou gaan wees is, dat hulle goed moet doen. Ryk in goeie werke, en dan ook vrygewig en mededeelsaam. So, dadelik sê die gedeelte vir ons, hierdie rykdom wat hierdie persone wat nou hier spesifiek oor gepraat word, dit wat hulle ontvang het, moet hulle bestuur op 'n manier om die Here te verheerlik, goeie werke. Want hy het dit toevertrou. Weer die gelykenis van die talente, ons gaan deurgaans terugverwys na dit toe. Die diensknegte moes te werk gaan met dit wat hulle Heer vir hulle gegee het, en hulle moes getrou daarmee wees. Die een met die 5, die een met die 2 en die een met die 1 binne in hulle vermoë, moes hulle dit getrou bestuur. Kinders van die Here moet rentmeesters wees van hulle finansies en hulle besittings. Maar hoe moet hulle dit bestuur? Prakties. Want baie keer hoor ons moet dit reg bestuur en ons is rentmeesters, maar hoe? Wat moet ons doen? So ek gaan vinnig probeer, ek sal probeer dit vinnig hou, net so 'n paar moeds en moenies vanuit die woord van God, hoe bestuur 'n mens jou finansies? En ek sê weer, vanuit die woord, dis nie Herman se opinie nie, dis nie 'n mens se opinie nie, ons gaan haal dit uit die woord uit. Die eerste ding is, 'n mens moet vir jou gesin voorsien. 1 Timoteus 5 vers 8, maar iemand wat vir sy eie mense en veral sy huisgenote nie sorg nie, het die geloof verloon en is slegter as 'n ongelowige. So hy sê, versorg jou gesin. Kyk na jou mense binne in jou huis. Hy praat nou meer nou van gesin, maar die mense binne in jou huis. So ek gaan nie veel daaroor sê nie, ek dink dis duidelik, dis vas. 'n Man van 'n huis moet sy gesin versorg. Die tweede ding is, 'n mens moet ander help. Jy moet armes help, jy moet vrygewig wees. 1 Johannes 3 vers 17 en 18. Maar wie die goed van die wêreld het, en sy broeder sien gebrek ly, en sy hart vir hom toesluit, hoe bly die liefde van God in hom? My kinders, laat ons nie lief hê met woorde of met die tong nie, maar met daad en in waarheid. Dis nogal ek dink 'n harde vers om te hoor. Iemand wat sy hart toemaak vir mense, hoe is die liefde van God in hom? En dan sê hy, hulle moet ook nie met die tong sê nie. Nou gaan ek weer na Engelse spreekwoord verwys. Hulle sê talk is cheap. Maar nou sê hy, maar met daad en in waarheid. Sterk waarheid wat hier oorgedra word. Mense wat die Here liefhet en goeie rentmeesters het 'n oop hand. Nou kom ons raak net nog bietjie meer prakties. Ons kan nie vir almal gee wat by ons deur opdaag nie, ons besef dit. Ons kan ook nie soos ons beweeg vir almal gee wat in nood het nie, want daar's 'n groot verskil tussen iemand wat nood het, iemand wat ly, en iemand wat net lui is. Daar's 'n groot verskil.
En daarom glo ek, weet ek, 'n mens moet jou onderskeidingsvermoë gebruik om te weet waar, wie en wanneer moet ek help. Dis moeilik, dis nie altyd maklik nie. Ek dink ek het al hier getuig hoe ons vir iemand iets gegee het en toe loop hy weg en gooi dit in die sloot. Dit gebeur. Maar die grootste gevaar is, dit moenie maak dat ons hand toemaak nie. Want dis nie wat die Here van ons verwag nie, en ons maak baie keer daardie fout. Ons help 1 keer, 2 keer, 3 keer, ons word seer gemaak, ons sien maar dit help nie, en wat doen ons? Ons maak ons hand toe. En dit moenie gebeur nie. Maar ek sê weer, ons moet onderskeidingsvermoë hê om te weet waar, wie en wanneer ons moet help. Onderskeidingsvermoë is baie belangrik hierso. En ek lees net weer die vers 1 Johannes 3 vers 17, maar wie die goed van die wêreld het en sy broeder sien gebrek ly en sy hart vir hom toesluit, hoe bly die liefde van God in hom? So 'n kind van die Here moet 'n oop hand hê. Dan moet 'n mens natuurlik, en ek gaan dit ook net kortliks hanteer, belasting betaal. En ek moet dit net noem, want dit is so deel van die woord van God, en ek weet dis 'n seerpunt, maar dis nogal eenvoudig. Matteus 22 vanaf vers 15. Het ek nou vanaand belasting kies om te gaan blaai. Matteus 22 vanaf vers 15. Nou, ons het in een van die vorige gedeeltes wat ons gelees het die Fariseërs ook by die Here Jesus gekom, toe ons oor verhoudings gepraat het, en hulle probeer hom vasvra oor skei, en selfde storie hier, toe gaan die Fariseërs saam raad hou, hoe om hom in sy woord te verstrik. Hulle wil hom vasvra. En hulle stuur hulle disippels saam met die Herodiane na hom en sê, Meester, ons weet dat u waaragtig is en die weg van God in waarheid leer en u aan niemand steur nie, want u sien nie die persoon van mense aan nie. So sien julle hoe, wil amper sê, probeer hulle die Here Jesus in 'n rigting lei. Hy steur hom nie aan mense nie, hy dink nie aan hierdie goed nie, hy hou net aan die waarheid vas. Hulle probeer hom in 'n rigting lei. Sê dan vir ons, wat dink u? Is dit geoorloof om aan die keiser belasting te betaal? Maar Jesus het hulle boosheid bemerk en gesê, geveinstes, waarom versoek julle my? Wys my die belastingmunt. En hulle het vir hom 'n penning gehou en hy sê, wie se beeld en opskrif is dit? Hulle antwoord, die keiser se, en daarop sê hy vir hulle, betaal dan aan die keiser wat die keiser toekom en aan God wat God toekom. En toe hulle dit hoor, was hulle verwonderd en het hom verlaat en weggegaan. So ek gaan nie veel verder daaroor sê nie. Nog iets wat kinders van die Here moet in hulle lewens doen as dit by besittings en finansies kom, is hulle moet vergenoegd wees. Ek dink is iets wat in ons dag baie oorgesien word. Is 'n mens moet vergenoegd wees waarmee die Here jou seën. 1 Timoteus 6 vers 6, en dis vir my so mooi vers hierdie. Maar die godsaligheid saam met die vergenoegdheid is 'n groot wins. Dis 'n mooi vers. Vergenoegdheid is 'n groot wins. En net 'n paar verse aan, want die geldgierigheid is 'n wortel van alle ewels. En omdat sommige dit begeer, het hulle afgedwaal van die geloof en hulle self met baie smarte deurboor. Kyk net die kontras. Vergenoegdheid is 'n groot wins. Maar geldgierigheid, sommige het hulle met smarte deurboor. So 'n kind van die Here moet vergenoegd wees. Dankie dat u dit vir my geskenk het. Die laaste en die belangrikste van die moeds, ek seker u het geweet dit kom, is 10de. Nou kyk ek 'n video van R.C. Sproul, en nou praat hy oor rentmeesterskap, en hy praat oor 10de. Nou, dit wat ek oor hom gekyk het, sy rentmeesterskap het net oor 10de gegaan, dit het nie die ander goed ingesluit nie. En hy sê, daar waar hy gegaan het, en mense het nou so 'n bietjie opname gemaak, en van wat hy kan sien, so ek kan dit nou nie vir die waarheid uitgee nie, maar ek moet sê, ek glo dit nogal, is dat mense wat sê, ons is waarlik kinders van die Here, waarlik gered, net 8% van daardie mense gee hulle 10de. Dit is 'n skokkende persentasie om te dink, mense wat sê, ek is waarlik gered, luister nie vir die Bybel as dit by finansies kom. Die Bybel is duidelik daar, Spreuke 3 vers 9 en 10, vereer die Here uit jou goed en uit die eerstelinge van al jou inkomste. Dan sal jou skure vol word van oorvloed en jou parskype oorloop van mos. Daar's 'n opdrag en daar's 'n seëning. Doen dit en jy sal geseën word. Maleagi 3 vers 7 tot 10. Ek blaai gou.
Maleagi 3 vers 7 tot 10. Ook 'n bekende gedeelte. Sedert die dae van julle vaders het julle my van my insettinge afgewyk en dit nie onderhou nie. So hy sê, julle het nie geluister na dit wat ek julle leer nie, julle het nie na my opdragte geluister nie. Hy sê, keer terug na my en kyk of ek na julle wil terugkeer, sê die Here van die leerskare. En nou vra hulle, waarin moet ons terugkeer? U sê ons luister nie, u sê ons is ongehoorsaam, waarin moet ons terugkeer? Mag 'n mens God beroof? Want julle beroof my en julle sê, waarin het ons u beroof? In die tiendes en die offergawes. Met die vloek is julle belaai, tog beroof julle my, julle die hele nasie. Bring die hele tiende na die skathuis, sodat daar spys in my huis kan wees, en beproef my tog daarin, sê die Here van die leerskare, of ek vir julle die vensters van die hemel sal oopmaak, en op julle oorvloedige seën sal uitstort. So wat kry ons weer? Ons kry 'n opdrag, bring die hele tiende na die skathuis, en ons kry, beproef my daarin, kyk of ek julle sal seën. So wat verwag die woord van die Here van ons? Ons is rentmeesters van God. Een van die moeds as dit by finansies kom is tiendes. Gee die Here se geld vir hom. Opdrag vanuit die woord van God. Dan vinnig, net 2 moenies as dit by geld kom. En ons is nog steeds in die praktiese sy. Wat sê die woord van die Here? Moet ons nie met geld doen nie. Die een het ek eintlik klaar aangeraak, maar ek het dit weer in. Ons moenie toehande hê nie. Die woord sê vir ons, 2 Korintiërs 9 vers 6 en 7, dink daaraan wie spaarsaamlik maai. Bespaar hierdie ou geldjies van hulle, sal ook spaarsaamlik maai. Wie volop saai, sal volop maai. Laat elkeen gee soos hy hom in sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. So ons moenie 'n toehand hê nie. Die ander ding wat die woord vir ons leer, en hierdie 2 sluit nou eintlik by mekaar aan, ons hand moet oop wees, maar vir die regte redes. Die tweede moenie geld mors nie. Nou kan 'n mens nie dink, hoe kan ek nou uit die Bybel uit bewys, ons moenie geld mors nie? Kom ek verduidelik vir julle, ons gaan na 'n bekende gelykenis toe, die gelykenis van die verlore seun. Wat het die verlore seun gedoen? Hy gaan na sy pa toe, en hy vra vir hom, hy soek sy erfporsie. Nou lees ons in vers 13, nadat sy pa nou sy erfporsie vir hom gee, en nie baie dae daarna nie, die jongste seun alles bymekaar gemaak, en hy het weggereis na 'n ver land, en daar het hy sy eiendom vermors, deur losbandig te lewe. Hy het sy geld verkoos, en dit is iets wat ons nie moet doen nie. Nou vinnig prakties, hoe mors 'n mens die maklikste jou geld? Die maklikste. Miskien nie wat u dink nie. Skuld. Dis die maklikste manier om geld weg te gooi. Spreuke 22 vers 7, die ryke heers oor die armes, en hy wat leen, is 'n slaaf van die man wat uitleen. So kyk hoe praat die woord van die Here teen dit. Ons moenie, en ek sit net die woord in, onnodige skuld maak nie. Nou hoekom sê ek onnodige skuld? Ons lewe in 'n tyd, ons lewe in die wêreld, wat mense ongelukkig moet skuld hê. Hoeveel mense kan 'n huis kontant koop? Ons kan nie, maar ons moet in 'n huis bly. Maar daar is onnodige skuld. Kom ek gebruik 'n voorbeeld. Ek gebruik my kredietkaart om lekker te lewe. Net sommer vir luxuries. Nou betaal ek op hierdie lekker lewe, die luxuries, ek dink nie daaraan as ek dit koop nie, tussen 22 en 24% rente. Ek hoop ek's reg, ek's nie 'n finansiële ou nie, maar selfs ek weet dis baie. Dit word verkoos. Nou lees ek iemand se goed, hy sê dis nogal, of dit was vir my nogal 'n treffende ding wat hy gesê het, dis 'n Suid-Afrikaanse ou, die persoon is 'n finansiële adviseur, maar hy is 'n weergebore kind van die Here. So hy praat oor die goed nogal na aan mekaar. Nou sê hy, skuld is die produk van 'n poging om 'n leefstyl te finansier wat God jou nie noodwendig geroep het om te leef nie. So dit was vir my treffend toe ek dit hoor. Maar die gedagte wat agter dit lê, wat die woord van die Here sê, wat ons leer met die gelykenis van die verlore seun is, moenie geld verkoos nie, moenie mors nie. Mens moet 'n oop hand hê, maar die oop hand moet met die regte dinge wees. So net 'n paar praktiese moeds en moenies vanuit die woord van God. Hoe ons rentmeesters, goeie getroue rentmeesters kan wees van ons besittings en ons finansies. Maar dit vat ernstige,
vir ootmoediging. Dis wat dit is. Dink aan daai Zulu kerk wat gesê het, julle kan ons enigiets vra, maar los net ons geld uit. Goeie rentmeesterskap kos van my om te sê, Here, my besittings, my kar, my huis, my alles wat ek het, en my finansies, dit wat in my kaart is, en my salaris, en al daai goed, ek gee dit oor aan U. Dit is 'n groot verootmoediging. Dink aan die lied wat ons baie keer sing, neem my lewe, laat dit Heer U gewy wees meer en meer, en dan kom mens by, dink dis die 3de vers, wat sê, neem my goud en silwer Heer, niks noem ek my eie meer. Dink ons almal het al daai vers gesing. Maar dis moeilik. Dis nie 'n maklike keuse om te maak, te sê, neem my goud en silwer Heer, niks noem ek my eie meer nie. Maar dis wat dit van my vra, om 'n ware, goeie, getroue rentmeester te wees, is om te sê, hierso Here, dis U. Dis U geld, dis U finansies, dis U besittings, help my om dit net te bestuur. So dis wat die woord ons leer. En uiteindelik, daar sal verantwoording wees, maar ek dink ek het klaar U so in die rigting gelei, dat ek nie vanaand oor die negatiewe wil praat nie, ek wil oor die positiewe praat. So ons hou weer stil by Matteus 25 vers 19, en daar staan, en na 'n lang tyd het die Heer van daardie diensknegte gekom en met hulle afgereken. Nou, voordat ek praat oor die vers, ek het vroeër vir u gesê, geld openbaar dinge, dit skyn die lig vir ons, dit wys vir ons, hoe lyk iemand se gesindheid, hoe lyk hulle hart, want geld wys vir my, waarvoor is ek lief, waar lê my vertroue, het ek 'n oop of het ek 'n toe hand, so alreeds is daar 'n tipe van 'n verantwoording, want ek sien dadelik, as ek na my, gaan ek weer die Engelse woord gebruik, my spending habits kyk, kan ek dadelik sien, maar waar lê my hart, waar lê my gesindheid? Dan by die gelykenis van die talente, die Here vertrou alles aan ons toe, al ons besittings, ons finansies, dit wat ons het, dit kom van die Here af, dit is syne, hy is die eienaar. En dan sien ons in die gelykenis van die talente, wat verwag die Here van my? Ons het baie daaroor gepraat hierdie week, getrouheid. Bestuur dit getrou om hom te verheerlik. Dit maak nie saak of ek baie geld het en ryk is en of ek arm is en min het nie. Die Here verwag getrouheid. Ek sê weer, dit maak nie saak hoeveel ons het nie. Dit maak nie saak soos hulle sê, hoe lyk jou portfolio nie. Die vraag is, met dit wat ek het, of dit nou 5 talente of 2 of 1 is ek getrou aan die Here? Want ek gaan verantwoording doen. Maar die positiewe, kyk hoeveel van die gedeeltes wat ek vanaand aangehaal het, aangeraak het, gelees het, hoeveel van hulle het beloftes van seën gehad? Het gesê, die Here gaan met my wees daaroor, hy gaan my seën. Kyk na die gelykenis van die talente. Wat het die Here gedoen? Die wat getrou was, het hy met meer toevertrou. Kyk na Spreuke 3 vers 10. Dan sal jou skure vol word van oorvloed, jou parskype oorloop van mos. Maleagi 3 vers 10. Beproef my hierin. Die Here sê letterlik, toets dit, sê die Here van die leerskare, of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie. Nou, u ken my. Julle weet, ek glo nie in die voorspoedsteologie nie, so dis nie wat dit is nie. Maar waarin ek wel glo, want ek sien dit in die woord van God, is die woord sê, wanneer ons getrou is, dan seën die Here. Dit sien ons duidelik. En dis waar, as dit kom by ons finansies en ons besittings, ons moet getrou bevind word. En daarmee sluit ek af. Soos ek sê, ek wou eintlik nog vanaand oor tydsbestuur praat, maar ons kan die 3 gedagtes vat en dit maar net op tydsbestuur ook toepas. Maar ek vat so vinnig saam. As rentmeesters het die Here ons toevertrou met alles in ons lewe, ook dit wat ons fisies besit. Hy het dit aan ons toevertrou, hy het dit vir ons gegee, alles kom van die Here af, en hy verwag dat ons dit sal bestuur, getrou sal bestuur. Selfs my finansies en besittings op 'n Bybelse manier bestuur, dat ek hom verheerlik. Want op die einde van die dag gaan ons afreken, gaan die Here met ons afreken, maar wanneer ons getrou is daar beloftes van seën. Dit vat verootmoediging. Weer, dink aan daai liedjie. Neem my goud en silwer, Here, niks noem ek my eie meer. Dit is nie maklik nie, maar dit is nodig.
So kom ons wees getroue rentmeesters ook hierin. En ek sluit vanaand af met 'n vers. Ek het dit aangehaal in die boodskap, maar ek haal dit aan en lees so 'n bietjie verder. En dis 2 Korintiërs 9 vers 6 tot 8. Maar dink daaraan, wie spaarsaamlik saai, sal ook spaarsaamlik maai. Wie volop saai, sal volop maai. Laat elkeen gee soos hy hom in sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. Dan lees ek 'n vers by. En God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Dit gaan uiteindelik om die Here te verheerlik. Dit gaan nie oor onsself nie, dit gaan nie oor ons verryk nie. Dit gaan uiteindelik daaroor verheerlik hom. Dit was dan ons verootmoedigingsreeks. Nou gewoonlik, ek weet in die verlede met reekse het ek aan die begin van my laaste boodskap vinnig opgesom en dan met die boodskap begin, maar ek gaan dit nou nie vanaand doen nie. Al wat ek gaan sê is, ons moet getroue rentmeesters wees in alle aspekte van ons lewens. Ons het gekyk na die evangelie, ons het gekyk na ons vermoëns, ons het gekyk na ons verhoudinge, en ons het gekyk na ons besittings en ons finansies. En al wat ek vanaand mee wil afsluit is, mag ons getrou bevind word. Goeie, getroue rentmeesters, wat die Here verheerlik. Amen. Ons buig die hoofde en dan bid ons net saam. Wonderlike Here, ons kom sê weer eens vir U dankie vir hierdie week. Here, U was met ons gewees, U het vir ons 'n woord gegee, en U het so vir ons geleer, miskien herinner, hoe ons getroue rentmeesters kan wees. Here, en dit wat ek nou aan die einde gesê het, is so waar in elkeen van ons se lewens. Here, mag ons getrou bevind word in dit wat U van ons vra. En dat ons nie gedeeltes uithaal en gedeeltes los en kies hoe ons rentmeesters wil wees nie, Here, maar in alle aspekte van ons lewens. En mag ons met hierdie gesindheid, hierdie gedagte ingaan in alles in ons lewens om te vra, hoe kan ek dit getrou aan die Here bestuur? Wat kan ek daarmee doen om die Here te verheerlik? Of dit nou 'n verhouding is, of hoe ook al dit sy, hoe kan ek die Here daardeur verheerlik? Help ons asseblief hierin, Here, wees met ons, lei ons, dat ons getrou kan wees daarin. En dankie, Here, ons kan weer vir U kom dankie sê vir die beloftes van seën wat U vir ons gee. Here, ons vertroue is daarop en ons weet dat U die een is wat mildelik seën. Ons bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Ons sluit dan die genade van die Here Jesus Christus, ons verlosser, en mag die liefde van God, ons getroue Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees met U elkeen wees en met U bly. Amen.